Psalm 131. Een bedevaartslied van David. O Heere, my hart is nie hoog en my oë nie trots nie. Ook wandel ek nie in dinge wat vir my te groot en te wonderbaar is nie. Waarlik, ek het my siel tot bedaring gebring en stil gemaak, soos 'n gespeende kind by sy moeder. Soos 'n gespeende kind is my siel in my. Wag op die Heere, o Israel, van nou af tot in ewigheid.